My naam is Kobus van der Merwe, ek is 'n imago-verhoudingsterapeut. Ek werk met verhoudinge en die verhouding tussen julle twee is my kliënt. Nou, wat ek sien wat in 'n verhouding gebeur is dat 'n verhouding het 'n agenda, maar ons weet nie van die agenda nie, dis onbewus. En deel van die plan van jou huwelik is nie so vreeslik om so baie tyd soos wat jy nou doen te spandeer aan die sokkies op die vloer wat nie opgetel word, of om ure te bekommer oor sy ma wat te veel keer kom kuier, of hoe moet die kinders grootgemaak word, moet daar meer kontrole of daar minder kontrole, of die seer wat gebeur as daar 'n derde persoon opdaag of 'n dreigende egskeiding. Dit lyk nie of die huwelik vreeslik geïnteresseerd is om probleme te identifiseer en dit op te los nie. Die huwelik is primêr geïnteresseerd in lewe, in jou en jou maat se lewe, ook julle kinders en as daar kinders in die huwelik is. Ons sien om lewendig te wees is 'n baie sagte plek, is 'n baie broos plek, veral hoe meer jy het waag om lewendig te wees. Dis soos iemand wat vinnig hardloop. Hoe vinniger jy hardloop, hoe makliker kan ek jy akskien tik en hoe harder gaan jy val. Maar ou wat net so sit en niks doen nie, daar's nie eintlik lewe nie. Daar's nie eintlik mens word nie broos en jy gaan nie seer kry nie. So lewendiger jy is, hoe brooser is jy, hoe makliker kry jy seer. So wat ons sien is dat omdat lewe broos is, het ons almal iewers in ons lewe seer gekry. En seer kan enigiets wees dat ons ouers verslaaf was aan alkohol en op ons geskreeu het of in die huis uit gejaag het, of dit kan baie subtiel wees. Dit kan net wees jy bring 'n rapport huis toe en jy het hard gewerk. En jy het 98% en pa sê met so neus in die lug, waar is die ander 2%? En dit voel vir jou, maak nie saak hoe hard jy probeer nie, maar jy is nie goed genoeg nie. So dit kan baie subtiel wees of dit kan baie intens wees. Maar wat gebeur of dit nou intens is of dit subtiel is, as ons seer kry as kinders, dan gee ons 'n stukkie van die lewe prys. Ons dink 'n bietjie minder, ons doen 'n bietjie minder, ons voel 'n bietjie minder, ons dans 'n bietjie minder, ons speel 'n bietjie minder. En ons sien, die huwelik is geïnteresseerd in daai plekkies. Die huwelik wil daai plekkies kom herstel. Wil daai seerplekke kom genees sodat ons weer almal lewendig kan wees soos ons veronderstel is te wees. So dit beteken die huwelik is nie primêr geïnteresseerd om jou gelukkig te sien nie. Of as ek dit andersom kan sê, jy kan nie die sukses van jou huwelik meet aan hoe gelukkig julle twee is nie. Gelukkig sou beteken, as jy stil is, kry iemand anders net so lekker stil soos jy, dan pla niemand iemand nie, as almal mooi stil. Dit is gemaklik. Of as jy vreeslik emosioneel is en nogal deurmekaar is, jy die wêreld vol, om iemand anders net so deurmekaar soos jy te kry, wat die wêreld vol is en emosioneel is, dan sal die lewe groot pret gewees het. Maar dit lyk nie of die huwelik primêr daarin geïnteresseerd is nie, om jou gelukkig te sien nie. Met ander woorde, om mense stil te sien, mense deurmekaar te sien. Die liefde is primêr geïnteresseerd in die lewe. Dit beteken, die liefde wil graag hê, stil mense moet weer hulle praat terugkry, en chaotiese mense moet weer kan kalm raak. En dit is een van die onbewuste kragte wat afspeel in die huwelik. Ook as jy kies, op wie gaan jy verlief raak, dat 'n stil mens gaan op 'n praterige mens verlief raak, of 'n deurmekaar chaotiese mens gaan op 'n kalm, rustige mens verlief raak. Nou in die begin lyk dit aantreklik, maar soos wat die verhouding aangaan, begin daai stil ou, begin voel maar, ek voel nie spesiaal by jou nie, jy sien my nie raak nie, jy praat nooit met my nie. En dan is dit nie die kalmte wat deurkom om die chaos kalm te maak nie, maar is die stilte wat deurkom, en daar's geen genesing nie, of dis nie die lewendigheid van die emosionele een wat die stille ou aan die praat kry nie, maar dit is die chaos wat deurkom, en dan gaan mens oor in 'n magstryd. Die stille ou word stiller en die chaotiese ou word chaotischer. Nou ek gaan julle help om daardie dinamiek om te draai. Dis dieselfde dinamiek, ons moet net die regte kragte by mekaar uitkry. Die chaotiese ou is baie lewendig, daar's baie emosies, die ander een het dit verloor. Ek gaan help dat hierdie stil ou liewers in die praat kom, in plaas daarvan moet weggaan en bang word. Aan die ander kant weer, die stil ou het 'n kalmte, stabiliteit in hulle, wat waarskynlik aan hierdie kant nodig is. Ek gaan julle help dat hierdie stilte nie al hoe meer gevrek te raak nie, maar dat hierdie stilte die stabiliteit kan gee, dat dit wat bang maak hierdie kant, dit wat seer gemaak het aan hierdie kant kan kom genees.
So ons sien twee mense kom by mekaar om 'n stuk herstel, 'n stuk genesing in mekaar te bring. Dis amper 'n klein gedagteskuif net wat mens moet gemaak, 'n ander tipe van dans wat mens moet gaan leer, om die dinamiek wat nou in die gang is, wat julle seer maak, net om te draai en dit te help, dat julle huwelik te help dat dit genees eerder as seer maak. Nou, hoe ek dit doen, is, ons sien daar's 3 kondisies wat in 'n verhouding moet wees. Die eerste een is, dit moet veilig wees. Dit help nie, jy stap in 'n leeuhok in nie. Geen mens wil in so 'n verhouding in. Jy wil nie doodgaan in 'n verhouding nie. Ek gaan julle help om dit weer veilig te maak. Veilig so vinnig beteken, ek kan maar ek wees as ek by jou is, en jy kan maar jy wees as jy by my is. Die tweede deel wat ek gaan doen is, daar moet koneksie wees. Dit help nie een leef hierdie kant en die ander leef daardie kant nie. Daar moet kontak wees tussen twee mense. En ek gaan julle weer help om die veiligheid te skep, dat daai kontak tussen julle twee kan gaan gebeur. Nou op daai punt van kontak, as dit herstel, net daar, so gaan julle sien, julle het my nie meer nodig nie. Dis op daai plek van kontak waar die huwelik begin oorneem en die herstelwerk gaan doen. Die stil ou weer in die praat kry, chaotiese ou weer kalm kry en die te ernstige ou weer begin laat speel en die te ligsinnige ou weer begin diepte gee. En soos wat daar die lewe terugkom, voel mens nie meer so onsigbaar nie, mens begin weer sigbaar voel, jy voel nie meer so misbruik nie, jy voel liewerster spesiaal en iets van liefde begin deurbreek. Die gereedskap wat ek gebruik is wat ons noem 'n dialoog. Dis 'n proses om vanuit een realiteit met kommunikasie oor te beweeg na 'n ander realiteit en daardie mens se wêreld te gaan besoek, jou maat se wêreld te gaan besoek, sonder dat iemand moet ophou bestaan. Dis die een deel. Die ander deel is om ook in die besoek, moet daar iets gaan genees, daar moet iets gaan herstel in daardie kontak aan die ander kant. En as dit weerskante gebeur, jy besoek dat iets genees, en jy besoek op so 'n manier dat jy nie ophou bestaan nie, maar jy gaan besoek en jy kom weer terug na jou wêreld toe. Jy kan nog steeds jy wees. En daai weerskante dans, genees en herstel verhouding en lewe. Waarmee ek julle ook gaan help is waarskynlik na wat ons noem die magstryd. Dis daai plek waar jy begin dink jou maat is jou vyand en hulle wil jou nie lewendig sien nie en hulle saboteer jou lewe. Jy dink net so, dis nie regtig so nie. Om na die magstryd is dit gewoonlik so ongemaklik in die verhouding. Mense fokus en jou warmte en jou gesprek is nie meer binnekant die verhouding, dis buitekant die verhouding. Havel Hendricks sê in sy boek, dit is exits, die energie exit uit die spasie uit. Wat hy bedoel met energie is die fokus, die warmte, die gesprek. Nou, die fokus is gewoonlik by plekke soos die kinders, of die hond, of die kat, of die werk, of 'n selfoon, of sport, of verslawings, of soms by 'n ander man of 'n ander vrou. Ek gaan julle help om die exits toe te maak, dat die fokus weer kan terugkom in die spasie in, dat die beweging binnekant die verhouding gebeur. Dit help nie die beweging is buitekant nie, dit moet binnekant die verhouding wees. Die gesprek moet hier wees, die gesprek nie die kant toe gaan nie, dit moet na mekaar toe kom. Help ook nie die gesprek is binnekant, maar die ander een is nie daar nie. Ek gaan julle help om teenwoordig te wees, dat as jy praat, iemand daar is wat jy ontmoet. Wat ek julle ook mee gaan help is, hoe om weer teenwoordig te wees, in plaas om te red, of te troos, of om skuldig te voel, of te analyseer, of te ontleed. Ek gaan julle ook help, dat die een wat die praatwerk doen, wat jy gaan besoek, dat is moeilik om iemand te gaan besoek wat jy heeltyd kritiseer en blameer, of net in stilstype ingaan. Ek gaan julle help om weer die woorde te kry om te kan praat. Ek gaan julle help om 'n nuwe taal in plaas van kritiek en blaam te leer. En daardie kombinasie van veiligheid wat herstel, kontak wat herstel, mens luister op 'n nuwe manier, mens praat op 'n nuwe manier, in die dans tussen twee mense, van die huwelik oor en die huwelik word die terapeut. Ek help julle om vanuit die magstryd oor te beweeg tot 'n bewuste volwasse verhouding, waar jou verhouding die terapeut is, en jy my later nie meer nodig het nie. Sessies is 'n uur en 'n half, dit is gevul met gereedskap, dit is gevul met terapie, want daar het soms seer goeters gebeur. Dit is seer as jou maat op iemand anders te verlief geraak het. Dit is seer om vir iemand vir wie jy lief is, tot ziens te sê en weer terug te kom in jou huwelik. Dit is seer om 'n besluit te maak om te gaan en dan weer terug te kom in jou huwelik. Dit is seer as mens lank onsigbaar was, lank alleen was, lank misbruik gevoel het.
Solank die seer daar is jy reaktief. Reaktief beteken die ander een sug net 'n bietjie en jy begin onmiddellik huil of jy begin onmiddellik aanval. Of jy trek jou asem en die ander een is onmiddellik al gevries, hulle verdwyn. As daar seer is, raak mens reaktief en dan breek kontak. Ek gaan julle help ook om die seer te gaan genees van die afgelope tyd. Dat in plaas van reaktief, julle liewerster in koneksie leef. Sessies, as mense vir my vra hoe lank, ek weet nie hoe lank is lank nie, hoe kort is kort nie. As daar ernstige dinamiek in julle verhouding is, soos affairs of egskeidings, dit is 'n 2 jaar proses. Dit is nie 'n quick fix om daar verby te kom nie. As dit net voel dat julle het mekaar iewers langs die pad verloor, maar daar's nie ernstige goed soos affairs of verslawings nie, dan is 8 na 10 sessies 'n goeie aantal sessies om die tegniek te kom leer, om die werk te kom leer en om weer die passie terug te kry in die verhouding. Maar wat ek voorstel is, kom maak 'n afspraak dat ek saam met julle sit en dan sal ek presies saam met julle twee kyk watter proses presies reg vir julle sal werk. As jou maat nie wil kom nie, gewoonlik een is maar onwillig, dit maak nie saak nie, dis hoe dit lyk, een is onwillig en een is gewillig, dit draai baie maklik weer om, ander keer is die ander nie gewillig en onwillig, dis maar deel van die magstryd van die dans. Kom net en kom doen die werk. Ek raas nie met jou nie, ek ontleed jou nie, ek blameer jou nie, ek lei julle terug op die pad van koneksie, van bewuslike verhouding. Die uiteinde hiervan is twee mense in kontak, twee mense wat mekaar lief het, twee mense wat verby die pyn van die verlede beweeg het, en twee mense wat 'n spasie kan skep waar die volgende geslag gesond kan opgroei. Ek sien uit om julle twee te ontmoet.